Graag op wie ze verjaardag vandaag. Los jouw dingen. Pa, naughty 40. Come on. Naughty 40. Wat is die voor? Huh? Wat is het? Ik wil 40 gewezen. En toen wat wij zijn? Het was 40. Oh, voor 0. Ja. Maar ja, guys, episode 440. 40, guys, 40, hè? Zo kunnen we zelf. Het is een mijlpaal, hè? Het is een mijlpaal, guys. 40 episodes, hè? 40 episodes van Deirdre. 40 episodes van Anno. 40 episodes van Die Opgroei. 40 episodes van Lach. 40 episodes van Vermaak. 40 episodes van Praat. 40 episodes van Familie. Zo is een mijlpaal voor ons, guys. Redelijk, hè? Ja, dan moet ik terug. Come on. We made it. The introduction for the podcast is, do you believe, of mas iets om mij gezegd bij dat George? There's a storm before a blessing. Gloeien jullie dat? Gloeien jullie dat? There's a storm before a blessing. Jong, mijn vriend, ik heb al zo die klomstorms gegaan. Ik wacht nog voor die blessing. En ik moest nog aan die groot ding, die groot storm. Of zeg ons maar om onszelf te comfort. I think we say it to comfort ourselves, people. En ik denk, als ook ik denk van, voor het dag is het nacht. Verstaan je? En ja, maar ik believe het, mijn broer Lots. Verstaan je? En ik denk, hoe kom ik zal zeggen, ik geloof het, of ik wil misschien zeggen, ik geloof het is. Because een mens verwacht altijd, you measure die grootte van die storm met jouw blessing wat je moet krijgen. Dit ook als je misschien een groot storm, en dan denk je, hey, die blessing moet die aantal grote ook wees. Maar dan vergeet je die kleine blessings. Maar I believe me, bro. You know what, that, you know, your blessing comes after the storm. So ja, ik geloof het. Ik geloof niet bij je dingen, niet. Wat zou je zeggen? Nee, ja, voor alles zie je zeggen, niet. Maar, ja, I believe it, me, bro. Oké. Ik geloof het. Come on. Want zoals dan is ook mij gezegd, altijd MCC altijd aan mij zoals, zeer goedjes, kom van ergens af. Dat is niet dat mensen die denken, dus het komt van ergens af. Als ze lachen in het einde van die tunnel en zo, hij nou van, deze storm before blessings. So ja, ik heb die indruk geweest van, zeg ik soortgelijk, zeker een beetje personal, persoonlijke dingen zien. Ik was nou last week in donderdag, toen was ik hier in Langebaan, ja. Toen kreeg ik call, maar hij is bezig om te beginnen. Ik zeg, joh. En zij verwachten de eerste, zij is, joh. Want die is wel een groot geworden en je huis is aan die brand en zij is zo veel van huis af en oké, ik ga doen die bij het gehelp, die gemeenschap rondom, wat bij je goed is. Ik denk dat een man besef je of wat hier is soms wat mensen doen of wat heel veel mensen betekenen. Van zulke woorden zoals bij je was een paar, zo misschien die aantal mensen wat kon helpen. En die bepaalt soms wie je is, want die stakkende dingen is en je kan zien wie je kan helpen. Van soms als hij zo een slechte leven of een slechte persoon is, dan wanneer ze mensen nodig hebben, dat is niemand voor haar niet. Niemand gaat niet eens wil helpen, maar het wijst dat wie je is, dat hoeveel mensen voor haar is om te helpen. Ik denk gewoon dat die intro voor die storm before blessing. Ik denk dat ze wat iets wat me laat denken, zoals wat gebeurt als er een blessing op pad. Oké, ons graag nog bereid, want dat is nou een van nou weer sprinkelen en nou weer van vooraf, nieuwe goed op te zetten. Nieuwe dingen. Ja, zo mij bezig, zoals George zei, maar bezig die kleine blessings. Maar ja, het is alweer winter, dus er is nog een storm op pad. Maar man gaat maar deze seizoen in de mensen leven en soms is men het deurdruk. So ik zei episode 40. 40 episodes van deurdruk. Het lijkt makkelijk voor mensen, maar het is niet makkelijk. Je kunt mij eens besef met die hele tragedie is, maar als men de meter van deurdruk kop neerzet, iemand gaat weer. Zoals niemand gaat ook helpen. Ze moet ook zelf helpen. Maar wat het is op het einde van de dag. Maar nou wil ik heb nou net een ticket gekregen. Ik wil bij Traffic zien in die video. Die was bij ons die al... Ik krijg, maar ik heb gehuild hoor. Maar anyway. Oké. Dit was vroegochtend, maar ik denk het was al bij tijdstip en dus kom ik altijd al zeggen is belangrijk om
emotionally aware te wees en sometimes moet jy kan observe, maar die persoon lyk jy okay nie. Toe voel jy door my ticket geen toe, bars ek uit in trane. Because I wasn't okay. Ja. En toe gee jy die ticket? Ja. Sê man, waar ek is nie. Was daar jy sê dat jy Jeka Machangi, ek gee jou. Ons kan uit die... Maar het was nie een trick of whatever nie. That was like he switched die laaste straw en toe... En mense besef jy altyd wat jy gaan nie. Veral met jou saak ook nog nie. No one knew. Verstaan jy? En dan kom mense en they treat you soos hulle wil, my bra, verstaan jy? And we are not emotionally aware soos die traffic cop wat vir ons kom. En nou sien ek kom ek sien hom aan mekaar. Voor judge. Wat het jy gemaak, ja? Wat het jy gewees? Goeie plans. Voor my, maar alle Ek was guilty, okay? I passed the phone to my boy that was sitting at the back. So ek het die phone in my hand gehad. Aksie. En ons moes nie weet anyway, but okay. Ja. Zie je, sommige dingen kom je bij die table af, sommige goed is niet jij jezelf, maar sometimes a warning. Oké, en toen na hij storm, toen wat was jou die blessing geweest na dat nog, na die dag zo begin het en zo storm dag gehad, wat was jou die blessing geweest? Ja, dat was voorbij. Honestly, ik was geblessed geweest om, iemand het mij uitgevat voor lunch en ik het me haar Van niet? Whoa! So, yeah, the kindness of people. Yeah. Nice. En als je kijkt ook, iemand zoekt vaak naar die story van Job. Kijk, hij storm waar hij gaat, toch? En toen die groot blessing wat ook gekomen het, nee? So, Dat is another test. Maar soms moeten mensen blessings echt aan material stuff hebben. Niet die feit dat ons hier is en oké is en gezond is. Dat is een groot zin. En weet je, voor ze begin, wat je altijd noemt, mental health is, dat is een groot blessing om niet hij in je kop te eten, om niet te fight in je kop heel te eten. Om je vrij te wees is een juiste blessing. Dat is een groot blessing. Om vrij te wees is een juiste blessing. Ja. So ja, guys, jij maakt ons volgende intro voor episode 4, nou is het hier geweest. Hoe is het geweest? Ik weet niet. 40 cent. Maar ik moet dat hier geen eens die ballonnen opgeblazen worden. Ik wil dat doen. Dan moest je, ja. Ja. Bij nul, ik heb zo'n nul. Het is ook gewoon niet. In de kant en dan is het Als je was hier voor ons begin, ging ons de word of de podcast. Yes, het is baie kort en krachtig. Dit kom uit Romans 11 verse 29. For the gift and the calling of God are irrevocable. So the gift that God has installed or wat binne jou is, gaan die Here nooit terugvat nie. So it's your responsibility om my gift te ontwikkel. Het is irrevocable, ja. Dus het kan niet teruggevat worden. En soms besef mensen niet is dat als God het dingen op een leven plaats zet, wat mensen kan nou wat op pad zijn, is voor jou gegeven, man. Het gaat niet weer gevat raken. Het is een gift voor jou. Zo'n klein beetje motivation van hoe was jouw moedersdag geweest? How was your mother's day? I must say, God literally blessed me. Ik was in die kerk en mijn oudste het geprobeerd kook en toen had 2 potte van mij vastgebrand, maar oké, hij het geprobeerd. Maar mijn hoogtepunt was geweest, toen ons van die kerk afkom, toen stop ik gewoon bij die winkel, want ik het aardappelmelk gezoek voor die dessert wat ik gemaakt heb. En toen hardloop ik 2 gehoor, want ik zie hulle altijd naar die shop toe. En lo and behold, ik weet niet wie die persoon was. Gee toe vir hulle 2 'n chocolate en die jelly tots wat sê Happy Mother's Day. Maar julle moet gesien het toe die 2 terugkom en hulle kom met die goed. Want hulle het kaartjies vir my gemaak, so hulle het nie whatever gehad om goed te gaan koop. Daai het my daar gemaak en toe sit hy eintlik weer. Wat is dit? Ek is in my crisis en ek het niks nodig om te huil. Dat was like vir my so 'n gentle reminder en ek het 'n TikTok post ook gemaak vir al die solo parents, vir al hierdie tye wat ons celebrate. Dat literally jy is nie alleen nie in some way het die Here maar net 'n manier wat hy iets laat gebeur om vir jou te remind you're not alone. That's beautiful, ja. Beautiful, bra. Ek net een feit.
voor ons, als die kinders, voor ons als die mans, ons kan niet elke moedersdag niet voel maar wie kosten maken en hij wil maar zijn moedersdag is kinky. Maar hij stop. Ik agree hoor. Ons kan niet, oké maar als ons gaan dag kost maken, wie kosten maken. Nou maar hij is met die moedersdag is kinky. Hij dan kan maar stop. Nee, dat is maar een goede praatje. Ja. En dat is dat. Het moet nog een nieuwe tradition wees. Maar luckily ik train myne dat ik kan niet lekker kost maken. So kan nie hoor my kind is geblees met 'n natural hand in die kombuis. So almal woud altyd. Hulle prefer hy moet kos maak. Ek kan nie braai nie. My broertjie braai as die braaier. Want ek glo die vlees moet pikswagters. Dan weet ek hy is reg. Sien jy my bro? Maar die mud ding is 'n medium rare. Hy moet sag is. Sag so ek kan sê. Maar en shout out to you wat acknowledge jy jou kos as so nice. No, I'm very honest. Nee, kan nie pretend. Verstaan jy? Moet 'n man sit daar en eet jou kosie en maak hom so nice. Jo. En laat ek kan kos maak nie. Wat fancy goed. Dis maar, bro. Hou jy val kos? Normaal sit jy rys op. Koop je achterblikkie in de hoenderkie. Nou wordt het een groenteslijkje. Koop je bij binnen, is klaar. Ready mix. Gooi hem als alles in. Maar dat is ook altijd even zoals je lijkt. Wat moet nou die lekkere kost maakt. Mans als Pieter als chefs als vrouw mensen. Verstaan je? Nee, maar daar agree ik. Wie hij het niet een nik in. Maar zeker uit de liefde voor kost. So hij kijkt een klomp YouTube tutorials. Maakt zijn eigen spice mixes. Lots gaat jij kost maken. Ja. Want hij weet precies. Ik heb nog nooit speciaal geïmagine lot staan voor die potten en maak het dus mee. Hoe kan je? En lees je pie waarom maar? Wat ik maak om mij, als ik iets maak om mij om te eten, gaat de eierwis, misschien een worstje. En het stopbaar. Zo je zal je een potkost koken, een kerikje, misschien nog een koolkost. Ja. Ik weet je wat van die genoeg, hè? Daar had je te oors nog het kampen. Dan heb ik altijd geen potje kost maken. Dus ik zal een potje kost zal ik maken. Maar hier in huis, ik denk, mijn probleem was zo is, ik kom uit een huishoud uit, waar oors groot gemaakt is. Dus was bijna is geweest, zo. Die vrouw mensen, maak kost, maak schoon. Oors ziens. Ze maken ja schoon en doen alle goedjes. Zo ik als gespoord maar hij van die dames maken kosten en die vrouw mensen maken scholen en zo en oors als man zit zo anders pluchten we staan. Zo ik is maar groot gemaakt maar hij type dingen. Dus kan ik als kost maken hier iets wat ik kan mijn mind apply of graag doen achter stoel staan en staan. Ik zou mij dingetje maken gewoon te iets van madder of zo aan te. Maar dat is maar mijn probleem. Maar je kan het change, je kan dat is nodig, dat is nodig dat je moet change. Verstaan je, sommige mensen, als man het daar, traditional men. Personal development, come on. Zeker van een koek op dingetje, maar niet, als ik nou een naam geef, ik wil ietsje maken voor de mensen. Nee, je gaat disappoint. Je gaat disappoint. Kom, ik ga koop maar wat ietsje om te eten, als allemaal safe. Ja. Maar ik was blij met je eten, moedersdag geniet en je was... Als je een dag gaat, je verdient het, nee, je verdient het. Krijg je baie goeie voor een baie goeie. Algios was op baie stress, krijg women die. Ja, so ik is baie blij. Nee, so gepraat, is blij op je moeders gedeelte. Hoe voel je dat voor de feit dat Kelly schuldig gevonden is? Zijn je naar koude kiest? Ja, nee, maar kijk, mas beerd is beerd. Ja, het is beerd. Ja, beerd is beerd. Maar sy was bietjie surprised, haar body language like was bietjie off, sy het nie daai expect nie. So ek weet nie wat dit daar looie met haar gecommuniceer het. En ek kan sien die crowd was baie emosioneel geweest. So die gemeenskap het nodig gehad. Ek dink dat iets baie goed geweest. Ja, nee. So nou waarom het voor die pijpakkie. Ja, voor die fondsoblegging. Voor die fondsoblegging. Ja, ja. Maar is daar ook een ding geweest wat hulle gesê het, sy wil kom praat daar of maar irrespectief, het kan niks veranderen. Ik weet zelf. Dus ik zei, sy het met een lawyer gepraat, dat op die toe staan, en dus sy was nou
Maar hij gaat niet zo, ik weet niet wat. Ik weet niet of ze wil praten of wat ze wil praten. Ja. So, maar was dan niet einde, maar nog niet klaar. Ik nog een klomp dingen wat er aan het plek valt. En ik hoop bij maas gaan kom staan en besef en het moet een paar mensen harten geraakt die zaak, verstaan je? To really take care of your kids en wel weet waar zo like this, you know? En care of your kids. Ik zal het aan elkaar zeggen, mijn broers. En het maakt mensen hart zeer als je ziet hoe like this. Net al op zo'n observation van groot mens, verstaan je? En het check waar is die dingen zijn. Dingen gebeuren net zo, maar zo ik hoop pleit voor ons lekker ons oopgemaakt op mijn vraag. Ik hoor wat je zegt, ik het nodig, maar ik het vir Here gevra, please God forgive me. Julle weet ons my oudste is 'n sokkerspeler. So nou ek is like Pam, ek is nooit alleen, ek sal altyd 2, 3 extra seuns hê wat ek lief gee. Wat ek sien hulle is te wag lank. Ek weet almal se omstandighede is hierdie dieselfde nie. Baie ouers werk. Maar nou dan dink ek soms moet 'n mens dalk net uitreik op die groep en sê guys, as iemand kan tel my kind op of something. En is ook nie fair towards die kind wat daar sit en wag en dit raak laat. Het is moeilijk hier buiten. En ons kan nie meer, denk ek, lots in ons communities nou nog verskonings kom gee nie, man. Ag, het is maar so in ons gemeenskap. En ag, ons almal ken maar mekaar in ons gemeenskap, verstaan jy? Maar dit gaan almal maar net dieselfde ding oor en oor wees. Ja, dus je kan die pad waar blijft je gaan huis toe? Verstaan? Of niet wachten dan op Jezus. Dan is ik kan zo. Ja. Loop een oplaan, maar ik kan bij die blok bij bro. En als het al donker al buiten kan, verstaan je? Loop met dat trop nog andere kindertjes en zo. Ik niet mee bro. En ik verstaan, oké. Ons raken die ghetto groot in de streets. Ons is namen, maar we can't mee bro. Verstaan je? Dat is die community inkomt. Dat is hoe die mensen gaan toppen in nonsens aanvangen mee bro. En dan gaat de nabelen wakker schrik in en nou. Is nou, ja, ik heb opgeschreven op die topic bijvoorbeeld. Van de andere Shinky in Johannesburg, wat hulle zo lekker krijgt. Johan, dat was in een complex, nee? Ja. Jo, dat heeft me geruk. Ik is like, oh my. Ik weet niet, maar wat het geworden van ons als mens, ons menselijkheid, om een andere persoon zeer te maken, om een andere persoon dit is een leven te vat, man. Soos wat het voor een kind, man. Soos wat het gevolg van life is cheap net now, mens is. Life is cheap now, my brother. Ja, is beter. En dan zo, op die Kelly story. Hoe voelen we ook die dame wat daar plekken gebrand heeft? Dat gezegd, hulle doen het omdat daar mensen kruimden in die plekje of ik weet niet wat de reden was. Ik denk dat was nodig geweest. Kijk my bro, ek sal sê, don't do it. But ek verstaan mos nou die emotions van almal, verstaan nie. Because why? As jy ook kyk en sommige kere by 'n rugbywedstryd of jou emotions loop oor en dan gaan jy sommer op en jy wil dit doen en daai doen. Verstaan wat die reg is nie. Verstaan jy? But emotions, my bro, en los jy reg af. Los jy reg af en dieselfde met die los Kelly se hy is af. Op 'n einde van die dag, yes, she's found guilty, maar geen nie vir jou die reg om self te try regverdig. Dan what are we preaching out there? That a wrong and a wrong kan nie right. Verstaan jy so? Ek dink jy is kwai nie my se ken lots. Ja, so soms wel ons kan jy sê kan nie een ding sê en doen dit nog gestel ding nie. Ja. Soos kom weer na die punt toe. Kom ons dit mens man, né? As seker goed 'n plek gesit om dinge vir te vat, maar moenie ons menselijkheid wel ontbloot. En dis maar basis dat wat het toe my gebeur jong? As hy het voorgekom en toe sy weer vredig laat op bog. Sy Denise aan my was daar gewees. Maar sy die hele community se support of almal support hom is nou so. Ja, wat technically is hy mos nou my hero. Hero. Dat gaat niet zo, dat is maar zij zullen zich maar leren was. Maar ja, we zullen maar zien wat gebeurt over NPA verder gaan met dat. Zo gepraat van de NPA guys, ongelukkige guys, is een klomp topics wordt langer geschieden. Ja. Ik heb een klomp, zo kijk eens ook nieuws, kijk als ik goed kijk en schrijf hier van deze die podcast die moet update blijven. Die zeg maar tweetje, zeg je naam recht? Kwe.
Kwe. Hoe jy nou gesê, is dit kwe. Hoe jy nou gesê, ons het nou gespot die van Rollies glas. Wat mas ego dinges, verstaan jy? Die NB, ek gaan die saak erop, of weet die saak erop? Ik wil die saak erop. Genoeg evidence om te voor te gaan. Is het zeker de feit dat hij een suspect is? Ik heb nog gezien dat hij zeker ook een iris ding, maar ja, dat is. Op een nieuws is maar NB, I don't understand. Iets maakt regtig sin met die hele kwe verhaal. Something is not adding up. En die oud krijgen we daar gewist, maar na die, of ik het op mij gekomen, oké? Sorry, jy gaan dit nie aan mekaar doen nie, verstaan jy? Sy sê iets maak nie regtig sin nie. Vertel lekker 'n bietjie hoe min jy dit maak nie sin nie, want sy los nou vir my op 'n ja, net hoe diep te gaan. Nee, maar die Special Victims Unit, as hulle dit moes geïnvestigeer het, die saak is 'n jaar oud reg. En nou is daar nie 'n suspect nie. Nou, in investigation, waartoe gaan jy? Maar was die zaak voor een jaar nog zoek of was... Nee, dit was mos nou bietjie... Bietjie dat gewoon nog zoek, ja. Maar de laatste jaar gebeuren, maar nou bietjie dat was het gewoon nog zoek geweest, ik verstaan, oké. So die alleen is a whole mess up towards the investigation, evidence-wise. Timelines en die waarheid en evidence wat nou al weg is en goed. Maar nou heb ik een uitspraak gezien, maar nadat, of ik weet niet, zeker op mijn timeline of ik het keer snel beneden, maar die outcry is een beetje afgekomen. Mensen maken niet meer zo gerazen. Hulle maak nie meer so geraas nie, bra. Soos wat nou, hoekom is het zo stil? Exactly. En dat is op baie van die sake ook onder die mat gaan. Verstaan? Evens die Kelly saak ook het iemand gesê, jy, as social media nie die saak gedink as dit so matteer onder die mat, soos klomp van die ander missing children sake, verstaan jy? En ek dink nou, ek sê niet as so nie, maar nou, soos jy nou sê, you know, daar is nie meer 'n outcry daar buite van mense en nou, die saus maar drop, verstaan? As die mense dan nou lei om die werk te doen of are they doing the work om mense te doen, sommige kere doen ons goed, net om vir mense te wys, we are doing stuff, verstaan jy? But maybe, ek weet die, ek sal jy sê social media, het seker maar na hy type impak gehad. En net na Jocelyn, was daar nog een seentjie in Noord-Kaap, nie? En hy is nou nog as ja. En hy is 5K wat hulle ek was sien ja, wat hulle nou sê hulle gaan gee. En as ek kyk na sy media coverage, ek wil nie compare met Jocelyn, ook met Jocelyn maar die suspect gewees soos dit daarvoor maar met die missing person hoe gesoek geraak en goedjies. Soos maar ja. En hy's 'n danger on social media mee, bra, because en ek sien baie kere ook we wanna do things en as dit baie important positions wat ons vul. But ons doen het net voor dat mensen moeten zien, we are doing this. Verstaan je zo? En wat als mensen die dag niet meer kijken? Yes. Are we still gonna do these things? Verstaan je me, bra? Maar mijn vraag is niet allerlei klomp social media influencers wat bij toegekomen het. Where are they now? Precies. Was het nog niet voor die little moment? Dat ons op die wave is? Ja. En dan... We chasing that ding, you know. Maar denk jullie voelen hulle miskien omdat die backlash wat hulle kry met die hele besigheid met hulle so cloud, die voel hulle maar okay, kom ons onttrek ons maar ons gaan nie meer weet. Nee, maar hulle so cloud. Elke dag op TikTok oor die kleinste dingetjie. Okay. Verstaan jy? Hulle so kan. Hulle is daar voor cloud. You know what I'm saying? So, lots, my ma se kind. As daai ding van, let me be honest with you. Sometimes het ek ook daai gevoel in my. You know what? Iets gebeur hier, so I need to be part of it. Net om te wys, I'm here, Buddha Juice is hier, so, kyk hoe gee om. En kyk hoe dinge sê, I was there, my brother. Verstaan jy? En that's why, baie van die goed, because why jy moet jouself gaan check. Why are you doing these things? True. En sommige dinge, I don't want to put on a social media, because why dan ek myself op een of my dag check, as jy reg doing this voor die mensen. Of als je maar niet daar, want later gaat het mooi lijken op Facebook en die views gaat na is. Verstaan je mee, bro? So, ja, man, dat is het danger van die social media dingen, chasing the sun, bro. Dat is true, hij is die waarheid, ja. Dat is online, dat is niet practical. Ja, het is not practical. En mensen moeten redelijk uitkomen uit social media leven. Nee, because wij is die waarheid. Nee, als iemand daar is, want dan gaat er gebeuren in realiteit. Dan ga je besef, maar hij, social media mensen, hulle is nie daar nie, dan gaan hy alleen wees. So hy sê, zodra hy views wegkom en hy likes en hy goedjes is weg,
dan ga je beseffen als dingen bij jou is zoeken, wat er heel erg veel belangrijk is. En sommige keren, zij positives, kijk, laatst keer met wat je ook gepraat hebt van die video van die onderwijzer, waarbij mensen ook mooi, social media is een nice goed te verstaan. Ja, definitief, social media is een heel erg goed verschil gemaakt. Ik denk dat bij jou mensen verschillend bij je. So ik zal die social media die hele printje dat is negatief, because het helpt mensen. Financieel even confident of even die escape waar even je in is. Het maken verschil wat even mensen doen op social media. So ja, dus dat. Zelfs met die geval van ons bedrijf social media, als ik kijk voor ons influencers en content creators, niet allemaal als we voorheen of week een 9 to 5. Sommigen van ons is maar al die pad maar nog struggle om een week te krijgen voor wat zo evalueren. En nou heeft hij een ding geraakt op social media en het trekt zich geraakt voor bezigheden bestaan. So ik kijk nou die, ik wil niet zeggen een verschil tussen Vicky en Uncle Cedric's opinies als het komt bij jouw waarde, als het komt bij een bezigheid wat je approach. Dus Vicky het gezegd, dus een bezigheid die je approach en toen wel een kost aanbiedt om kost te review. En hij zoekt je geld daarvoor, verstaan. En ik denk agressief dat is dan geweest, dus vat dat een beetje wat we geven. En behalve houding zo later kan ze het misschien nog mensen betrekt en later kan ze misschien groeien, maar vat die wat er nou wil geven. En soms weet je hoeveel is het, gaat het maar over als je weet wat mijn brein is. Ik ga niet settelen over het maar oké, kom ik vat maar die, zodat ik misschien ik nog die nodig, ik vat maar die beetje, ga ik misschien later, misschien nog één, dan gaat het misschien nog groter worden. Of hoeveel het komt bij brandings. Als je weet maar je nummers op Facebook of op TikTok, zal je dat aanvaarden als iemand zegt ik dit voor kost. En dus dat. Brand ambassador. Ik het nou reg en al mijn foto's gaan kijken, dan kijk joh, ik kom maar lang aan. Maar jij gaat met maar jij moet freebies doen, jij. No, but it's about building. It's about networking en daar gaan ik vaak see support because networking is key. In humble beginnings is a reality voor allemaal. En als dat niet jouw waarde zijn, als je voelt maar een six-pack juicy zo lijkt veel. Dan weet ik next time I'm not working with you. En dan maak ik het hier toe. But for now is like say yes. En dan kijk je die vibe en als dit niet voor jou is, zie je out. Maar je gaat niet eerst zeggen van haar en van naast, maar zullen ze misschien een kipje? Ga je kipje vatten? Ja, ga je een kipje vatten? Hoe bedoel je als ik een brand moet promoten? En een kipje voor ja, onze dan kipjes, come on. Kijk, ik zeg altijd met boelots en dat is wat ik maar voor allemaal try say. Als je begint aan het ding and you don't know the space, met maasakend. Soos bijvoorbeeld, vat nou die rappers, singers en jy kom nou eerst op, jy het nog op die stage geklim mee. Kan jy mos nog niet verwacht die mensen en jy het nog nie eens 'n audience, kan jy nie verwacht die mensen moet nou vir jou 4-5 betaal. Vir dinge sê. Vat die opportunity om jouself te bou. Daar uit is het, verstaan jy? Kyk vir Vicky, hoe lank is hy op TikTok en hoe is hy brand nou al uitdal? Verstaan jy? Om vir hy maar nou nog 'n ding te offer om te sê as net friete. Hierso. Advertise our business. And hundreds of thousands of people gaan dink kyk as dis respect. My maasakend. Cedric has money. Hy werk. Hy het 'n huis, hy het karre, hy het daai ding. So vir 'n man om daar te praat en vir iemand daar ding te sê, be humble and just take as jy reagie my maasakend. Verstaan jy? Dis wat jy reagie. Daai man know his worth my maasakend. Evens ek ook sommer 'n keer op ek is mos maar ek sal sê gee maar die kos man, van 'n burger en whatever. But sommer 'n keer moet ek myself ook challenge to say, nah, my bro, choose me. Jy het hard gewerk to build this platform, to build a brand for yourself, build a personality for yourself. Jy kan nou nog 'n disrespekteer word met kom eat a podcast by Pearlies and let's just verstaan jy? So is different levels van dinge. Cedric, yes, he can do that and say, gee die kos because he knows and say bangrik en 'n klap het bra.
Verstaan jy? Okay. So, Dis die club ons moet check waar mense is. Ons kan nie almal so wil dis Michael Jackson. Verstaan jy? So, raai maar my siening my bro. Verstaan jy? En je kan niet alleen misschien verantwoordelijk houden, oké, maar als ik wil zeggen, hey, maar het zoveel werk, nu kom. Ja. En ik denk dat is allerlei doen van mensen die altijd live gaan op TikTok. En ik val oude gifs. Ik denk soms als het een type of mensen envy, als de pikken jaloers om te zien. Ik zit met in dat Jules op een live en die mensen wel gifs. En ze maken gauw 10 minuten en niemand ik nou. Maar ook al veel meer opstaan. En nou, onmiddellijk wordt ze gelabeld zoals, ze willen komen loof, verstaan ze, maar... People are ignorant, my bro, lots. Zoals, dat raakt een week nog. Remember wat Blaas naar gezegd. Dat is nou... Ja, dat is maar net people work. Je krijgt mensen wat smart is. Work smart, not hard. Verstaan? En ik denk bij mensen is ignorant. If you as Jenny nou nog gaan zien met die platform, wat social media is, en je wil nou nog mensen bash because wij dans voor geld, of we doen video's voor geld, mee bra. Shame for you. Shame for you, mas verstaan je? So, wat moet ons nou maken? Allemaal met pakstelen en graven daar gaan dingen zoals jij. No. Nee, mijn bro, verstaan je? Is maar dat dingen zo. Klim op je TikTok, klim op je Facebook, gaat werken. Whatever works for you, me bra. Verstaan je? Maar je kan andere mensen. It is all about being self-aware, man. Van waar je is. Als je weet, maar oké, ik is nog redelijk aan de gat en ik moet nog redelijk. Ja. Ik ga niet klim, ik zal nog redelijk maar iets gaan in mijn ook een 9 to 5 carrière. Als je voelt, oké, ik is comfortable met mijn lifestyle. Het kost elke dag. Ik moet er een week, ik kan nog die sustain met wat ik maak als een content creator. Go for it. Go for it, Go for it, voor de verstaan ze. En zo jij zegt maar net waar je is en waar die andere persoon is, ons kan niet meer gelijk je verstaan. Because wij gaan veel mensen voelen, oké, maar je praat van de plek van purpose af en ja, ik ook zei die dat zei oké, maar ik kan niet wat ik moet doen verstaan, maar ongelukkig, ons kan niet van andere mensen wat ik moet doen is verkeerd verstaan, maar je moet doen zoals hoe ik het doen, dat is bij je verkeerd verstaan. Ons kan niet dat doen, ons kan niet mensen zo Know your worth, my maat. Dat is maar... Daar ook, ja. Know your worth, zoek op alle van geld. Send me the stars, please. Op Facebook. Maar als je volgende bij topic komt, ik wil immers iemand daar page veranderen naar een naam toe. In zijn profile. Esmeralda. Wat is jouw Facebook naam? Wat nou, Gentle Reminders? Gentle brother. My page is Gentle Reminders, guys. Maar hoeveel followers? Is het amper 8K, nee? 8K followers. Don't Come on, lie. Ike. Nee, van vanochtend was ik op Facebook, man, sinds je met Stavis Light, die nou zei, is die niet hele mensen, die, want daar staan we voor de Vermaken Praat podcast ook geteken, is die niet hele mensen, dus ik, man, die persoon het zeker maar die podcast dingen. Wat is Gentle Reminder, by the way? Is het Ik is in my creative era. So Gentle Reminders, wat ik like short motivations opzet. To remind you gently, to be kind. Nou, sê vir altyd ek moet waar help, né? Op hulle Jules moet waar help. Hulle nooit tyd nou vir sê my ek waar soos maak mas u daai page, maak mas u gentle reminder. Dan begin jy elke dag of elke week jou video's sê, guys, this week gentle reminders, that today gentle reminders, dat na praat jy op topic. Nou as daar 'n page met 'n klomp woorde, as vloei met dis mos u nie. As 'n klomp Engelse woorde, ek ken die followers. Ek sê AK followers. Sê die page bestaan lank al. Nee, dat sê vir ons, maar ons help van pages te groei, die pages ek like forever. Ek het vanoggend 'n poem opgesit. So gaan kyk my poem. Ja, so doen. Om te besê die lees is lang. Ek sê kan ja, my boss het nou die lang ding lees en ek weet okay, ek gaan nou lees, want ek wil maar nou jy nou. And like my page. So gentle reminder asseblief. Sy's nou blaas naar met die klomp pages wat is weer sien en nie verstaan jy. Mense dink as gentle praat, jy moet mense. Gentle reminders is ek asseblief. Ja, jy moet op page moet jy advertise maar sien. Mense wil relate, so kom die content. Mense wil sien, mense wil hoor. So dis maar wat is op 'n dag. Is nice om 'n page date wat jy net
goed kan post namens iemand kan zo zien, maar als mensen meer willen zien, gaat het weer misschien. Okay. So, go for it, man. Je weet en jouw content, although je content in ons mensen is, als je content is goede content, is dat beloofd. Maar als het in ons was nou, ons zijn enemy. So, maar als goede content. Let's talk about it. What is your content, by the way? You know, like. So give, but because as ik my content in a nutshell, in a nutshell, so but what is umbrella? Umbrella, come on. My vision met die page is om die jong dames te educate, te empower dat hulle nie dieselfde. Die game moet hulle heeltemal change, you know. Act like a lady, think like a man. Nah. There we go. There we go. You know. So she's by that. Ja, zie. Nobel sê die mense moet ons dink. Ek sê iewers moet 'n generation kom wat sterk deurkom wat die wêreld kan oorvat. En jy glo who run the world. Glo jy as die generasie of bijvoorbeeld jy nou laag generasie het getrei, vrou mense toe werk dit IT. So as jy nou die generasie dink jy gaat nou die keer doen? Nee, weet wat, die bietjie jong mense wat ek nou mee ge-engage het nou, hulle is bulletproof. Focused, het was nou reg Navy se open day met 'n paar jong meisies gechat. Ek like hulle mindset, hulle is focused, hulle is goal oriented. Het gaan nie oor get a boyfriend nie. Ek is hier, want ek wil klaarmaak my studies en. Daai is die energy wat ons wil hê. En dis my droom. That's how you curve teenage pregnancies, man. Invest in mindsets wat gefokus is, wat wil droom, wat believe there's something bigger out there. Ons kan nie 17 is en ek gooi nie shade en ek talk ook nie down nie, but being 17 en jy sit met 2 kinders, nee. Dit is iets wat ek glad eens wil hê nie. Ek praat met hy lots. Ek gaan eens maar 'n vraag vra my vriend. Kyk, dink jy, want as 'n mens en ek het baie daaraan gedink, mos jy, because jy kry brilliant young minds en ek praat nou van ladies. Verstaan jy wat drome het man and they want to get somewhere in life. Hulle gaan studeer, hulle doen dit, you know, but then somewhere along the line, soos jy nou gesê het, early teenage pregnancy of dan waar hulle nie meer verstaan jy van hulle lewe en daai ding. Sal jy dan sê is die jongse skuld wat die cherry se lewe heeltemal so omver gegooi het, of sal jy sê is maar net die cherries is nog nie reg aangeskroef, you know, hier en ek praat met my personal experience. Dit gaan oor waar jy is met jou trauma en met jou healing. As jy 'n confident person is, kan jy ook nie met jou kop smokkel nie. Verstaan jy? Don't lie. Hy kan nie met jou kop smokkel nie. I've seen strong women wie se koppe gesmokkel word. Dat hy witchcraft gebruik. Besluit. Hulle smokkel jou kop en as ek is soos die smokkelaar. Hulle die smokkelaar, hulle kom smokkel my bro. Intelligent young ladies lots my bra. Verstaan jy wat dit dan hulle wil na toe gaan. Verstaan jy wat dit wil na toe gaan. En ek praat van onderwysers, ek praat van as witchcraft involved. Nurses, verstaan jy wat jy sal sê, nee, die goed is reg tog. Verstaan jy? En dan word hulle 'n koppe so gesmokkel, so dit gaan nie oor. Maar wie Jules net en daar wil ek nou net so 'n inch. And that's why I'm asking, as dit julle hom wat nog steek aan ons skroef is op pad. Nee, dit gaan oor in watter space. Kom maar kyk gou. 'n perpetrator, maar nou so byvoorbeeld iemand wat nou nie sê ons perpetrator. Iemand as jy nee, if you have the eye, your eye is on the goal. So nou maak jy dit jou werk om my persoon te study. Dit is wat gebeur buite. Ons study jou. Hulle kyk, okay, jou van dit stalk jou social media move in. Kyk as hulle jong wil nie weg, jy wil net by huis lê en heel dag. Dan kom jy smooth talk. Jy kom in met die regte goed, sê die regte goed. Jy kom dalk net in 'n tyd wat ek literally voel, ek soek net iemand. En toe arrive iemand en iemand is nou. Maar jy is so intelligent. Nee. But you get blinded.
Love is blind. Love is blind. It does, and ek speak uit experience. Ek is nou al hoe lank celibate and alone. I'm going for 6 years. Wat betekent celibate? Hold on. Jy kry nie, of jy gee nie. Jy is Maar dit is mos maar nou. van die radar af, I choose me. Jy gee nie. I respect me. As ja. Celibate is dat een woord? Ja. Celibate. Ja. Wat was eigenlijk ook relatie geweest? Of wanneer geweest? Ek leer julle nou baie net. Maar dat is celebratie. Hy weet dat nou nie. Ja? Precht is Jaded. Wat? Celebration? Ja. Ek is celibate, my maas. Kijk hier. Maar oké, celibate, but you are lonely. Wie raak die lonely? Ek is 'n mens. Nou, waarom celibate? There are many ways to kill a cat, my maas. Verstaan Wat jy? 'n cat kill you nou? Maar het is, verstaan jy? There are many ways to kill a cat, my bra. En. Wacht, maar jy praat jy is so celibate, want ek wil die gesprekke op heeltemal ander dan as van as hy wat hy moes wees. Waar nou? Jy het nog klaar gederail, praat klaar. Nee, ek het net gesê het. Van die ding van ons moet check die cherries. Verstaan jy? En mans soek en alles daai. Soos ek is ook op 'n punt my dog. Verstaan jy wat ek sê? Nee, kyk, ek wil nog 'n cherry vat tot my lewe. Nog nie op 'n level is wat ek wil hê nie man. Verstaan jy? Because the type of woman that I'm looking for. Is as selfish wie van myself los om te sê I have standards. Ek soek die tipe van vrouens, ek soek die tipe van vrouens, but ek maak aan nie ek gee nie my deel in die ding as to meet her standards. Verstaan jy my maaseken? En dis daai ding mos en that's why my question was, verstaan jy, want baie van ons is baie selfish ons mans. En ek as ek is baie mense sê ek is 10 vroue lots. Ek is 10 vroue. I love women, maar die keuses wat die mense sommige kere vat ek verre. Ja, maar sien daai basically. Verstaan jy? En ek is op 'n plek van I know the wife I'm looking for. I'm trying to build the husband that. Come on. Verstaan jy? That's what ons sê. That is what we want. So and that is my thing is because I know what it means to hurt a woman, bra. Verstaan jy? And I've seen it. En ek praat personal experience. Verstaan jy? Mental nonsense en daai, verstaan jy? So en vir mense wat nie daai beter kan die my bro. That's quite taking responsibility. For your actions. Maar nou wil ek wil nou praat spesifiek met die kategorie vrou wat going through the most is en dalk emotionally not stable is en 'n volgende persoon sien hy gap en hy beweeg in. En hy's locked in, hy move in, ek ry jou GTI, ek is... Maar jy is so intelligent, jy is so... Ek is... Love, my bro, maar blind ook. Nie love, man. As ou goed is in manipuleer, jy besef die siege van manipulasie nie. Maar nou, hoekom vat julle dan verantwoordelik vir dit? Hoekom er nou die man is baie goeie psigopaat, hy's 'n baie goeie leienaar, hy's 'n baie... Because he's the puppet master. En jy? Nou, maar sê, dis hoekom ek is in 'n kategorie van ek is a bitter woman and I love it. Leave me in my bitterness. Want ek sal vir jou reguit sê, but this is not on. En ek het gesê, in this era, ek compromise niksie. Ja. En ek gaan nie my standards lower vir niksie. Ja. Ek het te seer geval. So I'm not doing that. That's why you are celibate. en as baie vrou mense ook met daai go celibate for a while. En werk aan jou soekie nonsens jongens en daai ding is die ding natuurlik die stof wat daar is vir ons op met 'n man wil hê. Dink jy daar is 'n keuse by Jules? Dink jy alles rede why wat ek kies dit? Alles te los vir enige jong wat jong is aan my bro, verstaan jy? En my ding is die en dis conversations wat 'n mens moet hê. My gaan lees my poem van vanoggend because it was really inspired by the Holy Spirit. Dis conversations wat ek met jong meisies wil hê, to love yourself so much dat jy nie vir jouself loop en weggee nie. Keep yourself like sacred, man. Because know your worth. En deesdae kan jy somal sien en ek bedoel jy om beskoffie dalk. Jy kan somal sien al, you know, wat se tipe vrou mens gooi hulle self uit daar buite kan. It shows. Verstaan jy? Verstaan jy? Because of vehicle wat aan mekaar, you know, gery raak, so ding is val. But even met die mans man, daai ander content creator wat ek volg op TikTok, het nou regtig something so profound gesê van
how powerful you are as jy a one woman man is. Because die sexual interaction alone is ook a exchange van power. Yes. And it's a very deeper spiritual meaning ook. En as jong mans van dit kan van vroeg af verstaan. Is nie 'n flex om te sê ek het It's not a flex. soveel vroue nie. Dit is nie 'n flexie. Is glad nie 'n flexie. En spiritual en gesondheid wise. Affekteer dit jou? Ja. Nee, kyk, en ek dink met ouderdom kom besef jy lots. Die mense breek nou nog op body counts. En as ons kom by die keer ons praat van how much we've had last week en my bro, dis hier met dalk as jy as jy gaat sit en dink en mooi gaan check my bro. En die goeie eksempel wat jy gegee het by daai jeugaand feit ding is. En as jy mooi gaan sit en check. En baie van die goed wat in jou lewe gebeur met die mental nonsense wat ons moet sukkel, is alles daai goedjies. We think, you know what, is klomp spiritual goed wat daarin gaan. En as jy it's not a flex, bra. Dit affekteer jou. Regtig waar. A flex, soos jy gesê het, is being pure. Verstaan jy? Come on. And try me, bro. If you no longer, you lost your virginity, go celibate and try and rebuild yourself. En dinges. Verstaan jy? As gaat jy flexie, bro. En ons moet uit die mindset uitkom van chasing cherries. So wat sê julle sê, wanneer is jy echt in die trou? Because wat ek sien, die nieuwe trend is, zodra ek kom aan die poliskool af, en ek het nou salaris aan trou. Hoe kom man? Dan word er salaris aan trou. Wanneer trou jy? Ek hoop ek is in die entourage. Ek wil die flower girl wees. Kijk, praat jy nooit personal experience? Maar hoe kom jy nog op breek, maar as jy die poliskool lief, jy kom. 10 years service. Come on. Ja, 10 years service. Maar ja, soos wanneer sê hulle sê, wanneer sê dit op die trou, is het nou, wanneer jy nou finansiële, wanneer jy 'n goeie werk het, as jy iemand 'n goeie werk het, of jy nou vaste job, dan trou jy nou so man nou. Dan moet dit wees 'n couple wees wat couple goals het, wat die dynamics verstaan van 'n huwelik. En jy kry jong mense hoor. Ek het al met baie jong mense geengage wat getroud is, wat vroeg getroud is, which is awesome. Ek sê die biggest blessing as jy kan iemand kry wat die mindset het en wat die dinamika en die spiritual understanding het van the importance van 'n covenant. Dan kan jy net dan kan dit net goed gaan met jou. Ja, want dis waar hier, so ek topik wat nou gesê het van banne gemeenskap en buite because waar ons trou vir verkeerde redes, ons trou omdat ek nou 'n salaris kry. Verstaan? Ek trou omdat as ek glad hare het, verstaan nie. Dis wat ons almal wil hê. Sommige trou vir sekuriteit, maar 'n mens kan nie rede. Beauty en beauty fades, guys. Beauty fades. Verstaan jy? Ek is 'n sucker for love. I try to hide it behind a stair wall. Verstaan jy? Sê nee, nakani. Kyk, maar ek sal sê los my maar se kind. Dan gaan jy vir liefde. Maar dan gaan jy vir liefde. Verstaan jy? Dit is my ding, bro. Maar ek sal sê ek try maar nou die ouderdom nou uit ding as ek by nonsens as jy sê. Ja. Verstaan jy? 40. So ek try nou nie nonsens because ek wil ek besef ook die goed wat 'n man sê hier, verstaan jy as mens wat kyk regtig waar. En dan kan jy ja. So ek wil nie snaaks try wees, but ek sal sê my ma se kind moet net gaan just because why jy is verliefd and we see today. Verstaan trou mense jong because just we are in love. Maar jy het 'n plan vorentoe nie. Die syte week of jyte week en nou gaan julle en dan sukkel julle en in that marriage starts wanneer jy op binnekant is, my boy, is in jou gedagte. Marriage is in jou gedagte nie, my bro. Verstaan jy? Hy is daar binnekant en dis ook mense so gou skei. Verstaan jy? So ek sal sê evens met passion, ek het met 'n praat gepraat ook en toe maak hy 'n ding mooi op vir my man because why ek is passion, bro. Go for passion en dan gaan nie vir plan A. We just go with passion and alai goed, verstaan jy? But jy moet regtig dink my ma se kind wat gaan because why is in die boot wanneer dit sink wanneer jy besef jy ek is in die boot. Verstaan jy? You nie mind is it nice that jy die reis sien op pad to Paris. Verstaan jy? But it's in there, my bro. So ek sal sê, Lords, if you are financially stable, yes, you love one another. Yes, you want to get married. Soek vir jou 'n week.
werk aan jezelf. Verstaan je me, maar kind? En als je denkt van, bij mensen naar mij kwaad, what age should you get married? 28 of up 28 of up 21 en 9 months. Nou, bro, kijk op die leven is tough die buitenkant. Marriage is tough, baby. En ik zie naar die buitenkant en ik schrik en ik denk mezelf, do I really want to get married, bro? Verstaan je? En als hij ding mee, bro, is een moeilijke zaak, bro. En als jij kijkt naar hij stellen, als jij kijkt van, als je zelf verhaal zoals het er heel erg te moeten weten over zijn reden, gaan. En je kijkt naar voorbeelden, dan gaan het voorbeelden is op een jonge oordom van die overgave, denk ik dat we zeker maar een voorbeeld van een reden waar het is op iemand leeftijd en een huwelijk in wat zo even verstaan. Maar even die overgave is niet zo mooi zoals dit geweest wordt mee, maar if you check today, hoeveel van ons als broers en zusters kom uit the perfect marriage? Jy het een pa, een ma almal. Ons is scattered. Ek het my pa, hy het sy pa is een ma. So it's not a beautiful thing op die einde van die dag as jy kyk na die overgave wat yes, dat stability gewees die man en die vrou geweet, of nie stability nie, maar hulle het understanding somehow gehad en sê kyk ja man, we do it for love en dit was nou daai ding is verstaan jy. So is okay and that's what I'm saying. Ek vat trou en marriage die hele ding man, oorseese mense ook bygesluit en ding as trou homself. As jy 'n groepie wat ek net sê ek sien jou example, ek sien jou example, ek sien daai example, nee, ek vat hom in general. En lees jy Amish is. En ek sien regtig my broer dat marriage, bra, is 'n messy ding my bro. Verstaan jy? As regtig messy my bro. And even I'll say us that lots we so the traditional way of life. Dat is so messy. Verstaan jy? Because as jy kyk even in die traditional, die man slaat mekaar en die vrou slaat die man slaat of so, verstaan jy? The modern marriage ding is die cheatery op mekaar. Die is oh my so, is 'n hele maar ek wil nie marriage dan as jy is a worst dan as jy marriage is beautiful. It's a beautiful thing maybe as jy mooi check, you know, the example of Christ in his church, but it can be a beautiful. But the reality is. But the reality, bro. En ek met die jammer ek praat so baie, ek praat mos nooit hè, sien jy. It's your time. Ja, en ek het mense ook gesê, maybe was it about because the space waar ek seer ook gekry het man, you know, to say I don't believe in love and I still don't, my bro. Verstaan jy? I don't believe, I believe it for you. Yes, go for it. Maar wat van liefde glo jy? I still believe in I believe. Ek is hopeless om. Wat van I believe that God is the only en ek weet is nou 'n example. Verstaan jy? Maar Cliché, cliché. Hy is die enigste ene that knows true love. Ons kennedy, we just have as my paar examples wat ons net uitwys in daai dinge se. We don't really know ons het hier benul wat liefde regtig is, my bro. Gaan jy lots jou vrou eendag kom mediteer en sê kom sê jy okay, ek het met die man gelê en met daai. Do you love your woman unconditional to forgive her, bro? Glo nie. Wat gaan jy my? But God, Soos hy as jy flip so skrik. Soos hy gaan uit. but you see, and that's not love, bra. Verstaan jy? Nee. Through the time. Franklin, honestly, a honest mistake. Being dis honest but no honest. So as in 'n style dan ek dink ons verstaan regtig. Conniving is mense. Hulle kan cheat, but the moment as jy flip. Ja, man. En ons doen dit dan wil hulle so uitkom. Is dit reg? No. Ek dink as daai my keuse. I'm going, né? Ja. Ek gaan jou keuse wees. I'm leaving. Soms jy kies jy maar okay. Ek wil dit skep man. Ek gaan nie skep reg. But the reality is it will never be the same. That is the reality. Maar vang jy punt wat ek try sê. Ja, it's true. It's true what you say, brother Jones. And we compromise, dink ek dat soos jy sê mos ja. En dit skeer ja. Dit skeer. And bro, as jy ek wil sê it's a beautiful thing, bro. As jy net mooi gaan sit terug en kyk die hele marriage ding as dit kan werk. It's beautiful, bro. It's a beautiful thing, bro. But I don't believe in it. En dis dat as dit sien hoe kan as dit Ek het nou reg toe loop ek agter 'n couple, 'n ouerige couple, en toe raak ek weer emotional. Because you know, as a mens trou en dink jy, joh,
we're gonna grow old together. En toe was dit vir my so mooi, die hoe hulle mekaar hanteer. Die oom dra die auntie, sy loop met die... Toe dink ek net, joh, the reality of life. Hoeveel kan ons nog say that they will reach die? Ja. We're gonna grow old together. It's sad. Hoeveel gaan er redig sê eendag, maar ons, of vandag sê, maar ons gaan eendag, hy steeds op eendag. Hoeveel seker is hy? Because tye, dinge wat anders so, wat ek nou gesê moes jy? Van faithful about your unfaithful, ja. Truthful about your untruthful, ja, maar die woorde wat jy wat daar maak. Jo. Nee, het is interessant, dan ik denk ik moet graag weer lezen hoe je voelt hoor. Maar je hebt een paar RP's wat je wil doen, en shout-outs. Ja, die hele baie dankie vir almal. Praat je namens die podcast of nou die persoonlijk? Namens die podcast namens almal, joh. Ik zeg net dat jullie allemaal is gegroet. Als ik nou moet naam noemen, was Diana Bekwaad. So ik acknowledge jullie tot in die Noord-Kaap, tot in Namibië, tot in Namakoland in Amerika. Van waar is je nu weer in die Noord-Kaap? Keimus. Keimus, oké. Hij heeft een mooi accent in die Keimus. Zoals hij cherry van jou, en hij chow me van jou. Cheesme is van Appington. Siala dan. Ik ga checken als mas eten, maar ik moet toch echt kijken. Toen was het nee, maar die accent is het. Die accent is Siala. Come on, nog Noord-Kaap. Die nieuws is ook Siala, bro. Allemaal lijken Siala. En zeg gewoon wat zijn jongens zijn. What? It's an international person. Dat is ook say international. That is the goal. Zo als het Noord-Kaap dan. Jullie groeien Noord-Kaap, jullie international. Ons is zo van die aarde mensen. Omdat zo aarde is. Ik geloof in die aarde. Nee man. Maar ja guys, was weer nice om samen te kunnen zitten guys. Ik had zo uitgezien dat we kan samenkomen. Maar dat zo'n stem is weg. Van Laban, we pillen, oppillen. Ik krijg weer de oren kijk. Oppillen met te lekker en ik ben alles via Noordkaap. Ja, maar niet dan in de Noordkaap. Als je aan de kant bij God plek, wat je spaar heeft. Wat doen je wil niet sparen? Nu, ik weet niet, maar... Alles is een plekje, hè? Om zo te zeggen. Het is hoe drive-by. Ja, zeg maar, kijk, je komt in Mamara. Daar gaat zij. Als Mamara, ja. Ze moet van die kant, hè. Mamari. Als Mamari, maar iemand dat was zeggen, als ik Mamari is Mamara. Ramadan. Hij wil zeker daar weer. Ramadan, Mamara. Mamara. Ja, kom ze zo. Dan gaan... Als we reden gaan plekken, lijkt me eens maar net mensen van de smaak hier. Na bij Darling. Maar ze nog wel lekker dorp, ja. Ja, ik dat je video oren kan doen. Maar die vibe was lekker. Het was nice geweest, ja. Het was een kwart video geweest. Maar de oudste stem is daar. Hij is daar. Scarf aan. Die naam ik er ook veel, zo je mijn stem recht kreeg. Ja, kijk. Waar spelen ze? Thijs, je moet komen toch? Misschien met ons komen show. You want us there? Kijk, maar je gaat naar haar kijken. Je hebt zoveel tien lang, maar grootste derby in de Westkust. Verstaan je? En als speel je Perk en die Pie, dat is een derby pad. Hoeveel lange baan? Dat is come on. Een grote derby, maar dat is storm is blauwballen. Zo ding is het. Zo ding is het, mijn man. Zo, maar ik hoop als we over de geloofschap over winnen. Ik geloof zo. Dan ga ik goed, nee. Dan ga ik goed. So ja guys, thank you voor die follow en voor subscribe en de liefde. Wat jullie was wijs en wat jullie was geven, was waarderen. So ik zei, 40 jaar in het zo gekomen. Het harde weg gekost om hier te komen was als vandaag. We zijn bezig met upgrades, we zijn bezig met recht te maken, we strijden, we doen, we zagen, we push guys, we push. We werken in de achterkant. So ja guys, episode 40. Ik denk ik heb iets vergeten. Kom nou. Ja, maar misschien met de RIP, daarna is nog iemand die gezegd. Oh en God. Ja, nee, is ook. Allemaal geen vergaten op TikTok. Ja, het was zo lang. Chill. Het voor mij gevoel het lang als schiet, maar ja, en dan kon er interesse met die RIP spelen. Groot verlies. Ik denk ons allemaal voelen. Omdat ik iemand ons is, voel ons het. Je was zo prettig bij aard, want ons weer gevoel het is iemand na aan jou. True. So yeah guys, is sad times. Een man voelt het. So ik hoop maar dat er maar een blessing op pad is na die storm, zoals die zien.
Mas iets mee bemoedigd, ze misschien een worry lot steeds een blessing on the way. Please, thank you. So ik vat maar naar woorden. So ja guys, episode 40 ne, van die van Migo en die van Prigo. Van Migo en niet van Plico. Kijk, maar zie nog laatst keer was Japanese praten. Je kan met Japanese praten, los laatst keer zei. Ik kan niet Maar is die vermaken praten in Japanese. Zijn er ook TikToks en Chinese? Als het toen zei. Zijn er Chinese TikTok page ook? Maar op Facebook, Gentle Sister en die Gentle Sister. Ja, Gam is in de Filipijnen. In de Filipijnen, ja, maar is daar kant om. Weet Gam? Dat wil je van hem horen. Wil je van hem horen? Hij is een inspiration. Maar dit is een lifestyle. Yo guys, die bikers in de doodstel, je kan het nog ja. Nou, bestaan die mensen niet meer. Die BMX crew. Waar ze nou? Maar genoem, die is nou een groep in Noord. Nee, die is een groep in Noordhoek. Hier bij ons, wat van Leiplek af Kimberley toe wil ry. So asseblief, ek is deel van hy span, ek gaan net social media doen. Ja, as jy by Kimberley kom, dan kry almal wil in die pad. Maar op pad Kimberley toe, kry jy man val. En daar by Kimberley, daar word die video's gemaak. Maar die bikers is die stil, hulle dan nou 'n klomp goed gelunch met fietsse wat hulle gekry by Takealot. En die community was klaar maak. Hy en 'n lot gee die mense kan. En ek sien mense sien seker maar hier binne vir jy met ietsie, né? Jy kry 'n paar goede free day, né? Maar ek sal dit doen. Ons moet stap kaap toe. Mas e-book en boekjes by so gaan dit. Net nice. Nice things. Mas boek nou nooit iemand vir ons en 'n boek en hoetjies by nie. Maar jy skiet by hoetjies by. Ons het nou net daai gesprek gehad. Ons wil 'n boek wys. Ja. Verstaan jy? Of is 'n request. Nou maar jy boek vir almal wat ons by hoetjies by skiet, ons skiet daar maar. Verstaan jy my? Ja. So jy as jy jou hoetjies in die hotel. Boek vir ons. So zoek je ze dan zeep heel aan die kamer zei je. Dan black label. En hij lijkt me zo'n plek. In één video gezien, hij is een black man, bro. Yo, misschien. Hij kom leer drinken hoor. Dat jij moest. Nee, ik. In die kamer zijn zeep heel die mensen in Limpopo. Nee, misschien. Dan is. Ja, guys. Black labels. Hij is altijd topic, guys. Zo'n goede persoon geweest. Wat is die Wayner? Wat? Wie? Ik moet het even prallen ook. Pahalan pala. Ja guys, terug kops. We gaan misschien af als er was in het pad. Misschien next time met ja, hele stort in Tarana. Maar ja, is graag. Yes, opela. Ons hebben opela. En ik heb ook voor 4 dagen daarna, 40. Hij is kooi. 40. Maar we zien ons uit wel een final.